Ek gaan nou vir julle wys. Onthou jy, koningin Ester het mos 'n ete gereël vir Haman en vir koning Ahasveros, nê? Kom ons maak so ietsiekie waarmee mens kan speel en wat jy kan eet. Dit is eetbare klei. Het jy in jou lewe al eetbare klei gesien? Nou ek hoop dit werk. Ek het 'n assistent vandag, oom Chris, en hy gaan gou vir my hierdie insit. Nou, maar wat ons het, is 20 marshmallows. 20 marshmallows en dan 3 eetlepel. 'n Eetlepel is daar waarmee jy sop eet, né? Dis 'n groot lepel. 3 eetlepel. Wat is coconut? Klapperolie. Klapperolie, coconut oil. Hierso net, 'n bietjie gesmelt. En dan 10 teelepels. Onthou, 'n teelepel is waarmee mens jou koffietjie roer, né? 10 teelepels Maizena, dis corn flour, dis hierdie. Né? En dan het jy ook 'n bietjie uitdrukkertjies en jou uitrolmasjienkie en voedselkleursel. OK. Kom ons probeer hierdie. Ons kyk of dit werk. Oom Chris, nou moet jy vir ons hierdie 30 sekondes in die mikrogolf insit. So. Ons gooi die klapperolie op. Nee, dit moet net so, hulle sê net, dit moet net so oppof. En dan gooi jy die mielieblom op en dan sit jy die 30 sekondes in. Sit gou vir ons in, oom Chris, asseblief, 30 sekondes. En dan ons wag nou vir daai marshmallows om op te pof. En intussen het ek van hierdie selfe Maizena cornstarch, is eintlik mielieblom, nee, nie mieliemeel nie, ook nie gewone meel nie, mielieblom. Hierso op ons werkoppervlak gegooi. Nou onthou om jou handjies te was, nê? Want ons was mos nou anyway 55.000 keer hande. En dan sorg dat alles skoon is so voor jy werk. Okay. So as 30 sekondes is amper op. Dan gaan ons kyk of dit werk. Ooh, nou hoor ek die mikrogolf werk. Jette ouens, kyk hier, het hierdie goed gepof. Nou sê hulle, nou moet 'n mens dit net lekker meng. Dat dit nou alles so bymekaar kom, jy sien? Goed, so. Ons kyk of hierdie oudjies gewerk het. Lekker het hierdie marshmallows opgepof. Hoor hierso. Kan jy nou meer? Kyk, so ons meng dit nou so lekker dat alles die klapperolie en die marshmallows en die mielieblom alles gemeng is. Taai besigheid, hoor. En dit is hoekom jy jou oppervlak waar jy gaan dit mee werk, lekker met die mielieblom moet gooi, dat dit nie vasklou nie. Goed, kom ons kyk. Nog 'n bietjie, die vassit. Goed. Kyk net hierso, maatjies. Dit lyk al amper soos klei, nê? Sien julle? Dit is nogal lekker, hoor, en dit is 'n bietjie warm ook. Maar jy moet oppas dat jy nie brand nie, hoor. Maar gelukkig 30 sekondes is baie gou. So, as hy nou so lyk, dan vat jy so 'n bietjie van die voedselkleursel en dan gooi jy net, onthou, dit maak dit mos verskriklik baie. Daar is amper eintlik te veel. En dan werk jy dit net so in. Ons werk net so. Ek is bang dit val daar op. Oh, wow! Kyk net hier. Hoor hierso. Kyk hoe lekker lyk dit. Moet hom nou net goed inmeng. Oralste. Kyk, ons het nou sommer so marmerlook hierso, weet hoor. Soos wat Ahasveros se teëls was in sy paleis, sommer so marmer, baie grand. Kyk, nou kan ons bietjie uitrol. En ek dink ons moet ons uitroller ook 'n bietjie met meel gooi, né? Ons kan nog so 'n bietjie gooi. Dit nie vassit nie. Daar sy. Ek moes eintlik 'n voorskoot aangesit het, o wêreld. Moet hou dat jou klere beskerm, hoor. Maar moenie met jou raas, my en met jou raas nie. Daar sy. Kyk al. Kan uitrol, oukie. Daar sy. Lekker, man. Marmer, man, marmer. Sê ek vir jou. En dan kan jy jou kleurseltjie, jou cookie cutters vat en dan maak jy so 'n bietjie in die meel. Dan druk ons 'n blommetjie uit. Ons Kyk of dit werk. O, gats, mens moet 'n bietjie harder druk. So. Is nog taai, hoor. En daar is marshmallows. So, dit sal 'n taai spulletjie wees. So, oh. Daar sy. En ons druk bietjie 'n hartjie uit. Dan ons moet dit bietjie dunner rol. So. So ietsiekie. So. Trek 'n haartjie uit. Ja. Moet net hard druk weer. Lyk my hy sny nie so lekker nie. Daar sy. 'n Haartjie. Oeh, en dan as jy baie honger word, dan kan jy eet. Want dit is marshmallows. Lekker, man. Daar sy, nou kan jy lekker met jou klei speel. So jy het nou net klei gemaak wat van marshmallows gemaak is. Hoe cool is dit? Okay, maatjies. Die tyd is verby. Môre aand split 'n nuwe storie. Raai wat? Ook iemand wat braaf was. Jy kan nie glo hoeveel brawe mense was daar in die Bybel nie. Dis awesome. Okay, sien jou môre aand. Lekker slaap. Bye. Gaan 'n bietjie van my klei eet. Ja. Oh, lekker, het smaak soos marshmallow.